Die winterklok een van die dae weer aan ons deur. En daarmee saam kom daar natuurlijk een hele paar uitdagings vir die landbouwsektor. Een hiervan is sonder twyfel veldbrande. Nicolien Neefling van Navalco Fire and Rescue gee raad in die verband. So, goeiemôre en welkom ook aan jou, Nicolien. Môre Elsa, baie dankie. Watter dele van die land word in die wintermaande deur veldbrande bedreig? Als ons Suid-Afrika twee brandseisoene. Dit word deur ons reenpatrone uitgezet. So, die Weskaap se brandseisoen val tydens hul droë somermaande en die rest van die land se brandseisoen is dan tydens ons droë wintermaande. En watter stappe moet boere neem om brande op hulle plase te voorkom? Dit is baie belangrik vir boere om onsself in lyn te bring met die nasionale wet op veld- en bosbrande. Jy moet aan die minimum vereistes voldoen wat in die wet uiteengesin word rakende jou personeelopleiding, jou beskermende klere, jou toerusting, jou voorsorgmaatreëls. Stappe wat geneem kan word voor die brandseisoen begin, is dinge soos jou brandbestuurplan. Moet reg wees en hy moet deur al jou rolspelers verstaan word. Jou toerusting moet in 'n goeie kondisie wees en maklik bereikbaar. Jou brandbane moet reeds gedoen wees voor die seisoen begin en hulle moet breed genoeg wees. Weereens moet jy regtig ag lê daarop dat alle stappe soos uiteengesit in die wet voldoen is om jouself te beskerm. Jy moet jou fuel loads kan jy verminder deur indringerplante verwyder, bome te snoei tot en met 2 meter bo in die grond, verwyder droë boomstompe, takke, enige brandbare materiale wat rond lê. Dan skep 'n veilige sone rondom jou huis en jou buitegeboue. Binne daai sone van omtrent 9 meter moet die gras kort gehou word, verwyder droë blare, droë takke. Verwyder plante teen aan geboue wat maklik aan die brand kan slaan, enigiets wat droog is. En dan oorhangende takke, boomtakke moet afgesny word. Volgende ding is inspekteer jou dakteels. 'n Eenvoudige ding soos 'n los of stikkende dakteels kan flying embers laat inkom wat jou huis dan van binne af uit die dak uit in die brand steek. Maak ook seker dat jou geete geen droë materiale soos droë blare of enigiets het wat aan die brand kan slaan nie. Sure, daar's maar 'n hele paar faktore wat nagegaan moet word. Inspeksie is baie belangrik. Ja, dis baie belangrik en hierdie is net 'n handjie vol goed wat genoem is. Daar is 'n hele lys van dinge wat gedoen kan word. Wat is die prosedures wat gevolg moet word indien 'n brand sou uitbreek? Rapporteer dit onmiddellik aan jou bure, sowel as jou FBA of jou boerevereniging. Stel hulle in kennis sodat hulle kan weet dat daar 'n brandgevaar is en dat daar besluit geneem kan word van watter hulp indien enige jy nodig het. Dis ook belangrik vir jou boere om hul grensdraad te gaan beskerm. Alhoewel die brandbane in plek is, is dit nie altyd effektief om alle brande te stop nie. En dan 'n baie belangrike ding, sodra 'n brand in 'n area onder beheer gebring is, gewoonlik beweeg almal net aan die volgende area wat in brand is en hulle los hierdie ene. Dit is belangrik om mense agter te laat met harke en brandslaaners, want 'n brand kan baie maklik weer opstaan wanneer 'n veldiertjie wat se pels brand in die volgende lang gras in hardloop of die wind kan opsteek en 'n smeelende boomstomp kan sy tweede asem kry. Goed, mense kan gou impulsief optree in die geval van 'n veldbrand. So, miskien moet ons net kyk na 'n paar veiligheidsaspekte van dit waarvan 'n mens bewus moet wees. Jong, hier kom jy in die nasionale wet op veld- en bosbrande weer in. Min boere weet dit, maar indien 'n brand op jou plaas ontstaan en hy versprei na jou buurplase waar groot skade aangerig word en daar kan bewys word dat jy nie aan die minimum vereistes van die wet voldoen nie, dat jy dalk nalatig was of nie al die stappe geneem het om die brand te stop nie, kan jy vir hof gedagvaar word. En jy kan met either 'n ewige boete of selfs tot en met 2 jaar tronkstraf toegedien word. En dan, indien een van jou werkers seer kry of selfs doodbrand, en daar word bevind dat hulle nie die nodige relevante opleiding ontvang het nie, jy het hulle nie met die korrekte brandbestrydingstoerusting of selfs beskermende klere gegee nie. Weereens sal jy as landeienaar daarvoor moet staan en verantwoordelikheid neem. En dan 'n baie belangrike ding, moenie met sintetiese klere 'n vuur gaan beveg nie. Vat 5 minute, trek vir jou 100% katoen oorpak aan, kry vir jou
brandbestande handskoene, sit 'n masker op jou gesig, om te keer dat jou longe nie al hierdie rook inasem nie. Sit vir jou 'n ordentlike vuurvegtersbril op, dat jou oë nie vol rook is en jy nie kan sien nie. Ja. 'n Veldbrand is baie onvoorspelbaar en hy kan binne 'n oogwink van rigting verander, sodra die wind opsteek of draai. Indien dit gebeur, wil jy nie met 'n kort broek en vellies in die middel daarvan vasgekeer word. Definitief nie. Jy het baie goeie raad met ons gedeel. Baie dankie. Baie dankie. So gesels Nicoline Neefling.